Môre, liewe broers en susters, baie dankie aan die kerkraad weer vir die geleentheid om vanoggend die woord aan u te bedien. En dit is 'n baie groot voorreg omdat dit die gemeente se verjaarsdag is en soos die ouer mense seker sou sê, hy is maar inkomer en nou probeer ons woord doen. Broers en susters, die gemeente se 183ste verjaarsdag. Baie jare waar die gemeente gedra was deur die Here. Ek kan net om net vir 'n oombliekie stil te raak om ons sluit by die woord. Ons Vader, baie dankie vir die geleentheid vanoggend waar ons weer na die woord gaan luister. Kom open ons harte en maak dit ontvanklik vir dit wat u vanoggend ons wil sê. En mag die woord en die bedenking daarvan nie net vir onsself nie, maar ook vir u aanvaarbaar wees. In die naam van Jesus. Amen. Beloved congregation of our Lord Jesus Christ, there are moments in the life of a church when we are called to just pause for a moment. Not to become nostalgic, but to become thankful. And today, as we mark the 183rd year of God's faithfulness, we are reminded that the existence of the congregation is not ultimately explained by human effort of this congregation. It is not ultimately explained by leadership or favorable circumstances, but it is explained by God. And Psalm 127 confronts us with this truth. Unless the Lord builds the house, those who build it labor in vain. Broers en susters, as die Here die huis nie bou nie, te vergeefs werk die wat daarin bou. En hierdie Psalm, toegeskryf aan Salomo, spreek direk tot die viering vandag. Dit rig ons aandag weg van menslike prestasie, maar na goddelike soewereiniteit. En dit verootmoedig ons. En terselfdertyd vertroos dit ook vir ons. So kom ons kyk na die woord van die Here vanoggend onder die tema, liewe broers en susters, deur God gevestig, deur genade onderhou, maar vorentoe in geloof. Die eerste punt, ons is deur God gevestig. U weet, my ouers, en ek doen dit nog steeds, wanneer ek praat van iets wat ek gaan doen, dan sal ek altyd sê, as die Here se wil is. Om my ma sê, ouers, as die Here ons spaar, ons dinge nooit in eie krag gedoen nie. En net so ook die teksgedeelte, as die Here die huis gebou het. Die Psalm begin met 'n duidelike en onomwonde verklaring. God is die bouer, nie net die helper nie, nie net die ondersteuner nie, maar hy is self die bouer. En hierdie gemeente is eintlik môre wanneer die verjaarsdag is, hè? 183 jaar. Het nie uiteindelik begin by 'n groep mense met 'n visie nie. Dat het nie begin met mense wat sommer net op by mekaar kom nie. Dat het begin by God se ewige raadsplan. Voor daar 'n gebou was, voor daar lidmate was, voor daar 'n naam was daar God se besluit. Soos ons in die gereformeerde geloof bely, is die kerk nie 'n menslike uitvinding nie, maar dit is 'n goddelike skepping.
Want Christus het self gesê, ek sal my kerk bou. En daarom, liewe broers en susters, elke steen wat gelê is, elke preek wat verkondig is en was, elke siel wat by mekaar gebring is eintlik die werk van die Here. Hierdie waarheid bewaar ons van hoogmoed. Dit sou maklik kon wees as mens net sou kon sê, as ons kyk na die geskiedenis, as ons kyk na die volharding, en as ons kyk na die erfenis, kan ons maklik sê, maar ons was deel daarvan. Kyk na wat ons gedoen het. Maar Psalm 147 laat dit nie toe nie. Want dit herinner ons, liewe broers en susters, as die Here nie gewerk het nie, dan sou al ons arbeid te vergeefs gewees het. Die kerk sou nie kon oorleef deur oorloë nie, deur kulturele veranderinge nie, interne stryd en die verbygaan van geslagte nie. 100 jaar gelede, vroeger het, wat die vrouwen genoem van ons vanaf die vrouwen leren kant. 183 jaar gelede het die vrouwen nie in praktijk gehad nie. Dit was net mans, dit was net wit, en so het die veranderinge met die jare plaatsgevind. Dat het by voortbestaan het, is nie 'n bewys van menslike krag nie, maar God se trouheid. My tweede punt, ons is deur die genade van die Here onderhou. Die Psalm gaan voort, liewe broers en susters, as die Here die stad nie bewaar nie, te vergeefs waak die wagter. Die hier verskuif die fokus van die bou na bewaar. God vestig nie net sy kerk nie, maar hy onderhou op sy kerk. Vir 183 jaar is die gemeente van Sarepta bewaar. Nie omdat dit altyd sterk was nie, maar dikwels omdat God genadig was in sy swakheid. Daar was ongetwyfeld baie kere tye van afname. Daar was tye van moeilikheid. Daar was tye wanneer die toekoms onseker gelyk het. Maar toch het die kerk by God gestaan. Waarom? Omdat God oor sy volk waak. Die Psalm gaan selfs verder. Dit is te vergeefs dat hulle vroeg opstaan, laat gaan slaap. Hy gee dit aan sy beminde in die slaap. Broers en susters, dit is 'n woord van teregwysing en 'n woord van vertroosting. Dit wys ons tereg wanneer ons angstig probeer werk, asof die toekoms van die kerk uiteindelik van ons afhang. En dit vertroos ons met die sekerheid dat God se genade nie opbou by ons swakheid nie. Die kerk van die Here word nie onderhou deur menslike energie nie, maar alleen deur God se genade. Elke geslag wat oor die jare hier by mekaar gekom het uit daardie genade van die Here gelewe. Elke ouderling wat gedien het, elke predikant wat gepreek het, elke lidmaat wat volhard het, hulle is almal deur dieselfde genadige hand van God gedra. En daarom dieselfde vandag, ons word nog steeds deur die genade van die Here onderhou. En dan gaan ons vorentoe, nie in eie krag nie, maar ons beweeg vorentoe in geloof.
En slotte lig hierdie Psalm ons na die toekoms. As God hierdie gemeente gevestig het, broers en susters, as hy dit deur sy genade vir 183 jaar geonderhou het, wat beteken dit vir my en vir u vandag? Dit beteken ons beweeg vorentoe. Dit beteken ons beweeg nie in vrees nie, maar ons beweeg in geloof. Versoeking van 'n historiese gemeente is om of in die verlede te leef of bang te wees vir die toekoms. Hoe dikwels sê mense, as dit maar net was, soos in die ou dae, maar ons is soms bang om 'n stap te vat en vorentoe te beweeg. Ons beweeg vorentoe in vertroue op dieselfde God wat ons tot hiertoe gebring het. Die Psalm herinner ons dat ons kinders 'n erfdeel van die Here is. 'n teken dat God se werk voortgaan na die volgende geslag. En dit is ons roeping, nie net om te bewaar wat ons het nie, maar om die waarheid van die evangelie getrou oor te dra aan die wat na ons aankom. Ons opdrag is om Christus te verkondig, om die woord hoog te hou, om in gehoorsaamheid te lewe en om op God se beloftes te vertrou. En om dit alles te doen met vertroue, nie net in onsself nie, maar in die Here Jesus Christus wat sy kerk gebou het. Broers en susters, terwyl die gemeente van Sarepta 183 jaar vier, laat ons onthou, hierdie gemeente is deur God gevestig en daarom moet ons nederig wees. Dit is deur die genade van die Here onderhou en daarom moet ons dankbaar wees. En dit is geroep om vorentoe in geloof te beweeg. Daarom moet ons standvastig wees. Dieselfde Here wat hierdie huis gebou het, werk nog steeds voort. Dieselfde genade wat die vorige geslagte gedra het, is vir ons genoeg nog steeds vandag. En dieselfde beloftes van God bly nog steeds dieselfde vir die toekoms. Laat ons daarom vorentoe gaan, nie vertrouend op ons eie krag nie, maar laat dit rus in hierdie vaste waarheid. As die Here die huis nie bou nie, te vergeefs werk die wat daaraan bou. Maar omdat die Here wel sy huis bou, sal ons arbeid en nooit te vergeefs wees nie. Even na Esau, tot hierdie toe.